Romerige curry hoenderlewers is die perfekte bederf vir ons hardwerkende pappas vir hierdie Vadersdag. En ek is ongelooflik opgewonde om vir julle te wys hoe om dit gaar te maak. Nou ek gebruik vars borrie vir my curry hoenderlewers. Dit is dalk 'n bietjie meer moeite om mee te werk, maar dit is 100% die moeite werd. So vars borrie vlek nogal erg. So as jy met vars borrie werk met jou hande, dan word jou hande geel en dit gaan geel bly vir 'n paar dae. So ek trek maar handskoene aan net om my vingers bietjie te beskerm en ek sit ook bietjie glad wrap sommer oor my snybord om my snybord ook te beskerm. So wat jy doen is, jy kan maar net die punte so bietjie oop sny en dan gebruik jy 'n lepel om die skilletjie af te trek. Dit kom baie maklik af. Jy kan natuurlik gedroogde borrie byvoeg indien jy nie vars borrie in die hande kan kry nie. Ek gaan nou my skilletjies so bietjie eenkant krap. En al wat jy wil doen is jy wil jou borrie so bietjie fyn rasper. Vir nou gaan ek hierdie gerasperde borrie net in 'n bakkie oorsit waar ek dit eenkant gaan hou terwyl ek die res van my bestanddele gaan voorberei. En dan voeg ons 'n stukkie gemmer by. So die gemmer is basies dieselfde voorbereiding. Jy moet 'n stukkie bysit, so ek sny 'n stukkie af. Jy kan hom breek ook. En hy skil ook net so maklik met 'n lepel wat jy hom skoonkrap mee. En dan 2 knoffelhuisies. Dit is mooi Afrikaans. Jy druk hom plat met jou mes. Laat hy net so 'n bietjie losbreek van sy skilletjie af. Dan trek hy lekker maklik uit sy skil uit. Volgende stap is dan om ons geurmengsel eers in die pan te ontwikkel. So wat jy wil doen is, jy wil jou hitte graag so op medium hê, nie te warm nie. En dan begin ons met 'n bietjie kokosolie, daar is omtrent 'n eetlepel. Goed, as jou kokosneetolietjie gesmelt is, dan voeg jy daarbey een gesnyde ei. Ek hou daarvan om my ei maar so 'n bietjie growwerig te los. Veral vir die manne is dit nogal, pas dit bietjie by hulle identiteit. En sodra jy die eie ingevoeg het, voeg jy so 'n klein bietjie sout by. En die sout gaan voorkom dat jou eie bruin braai. En jy wil hê hulle moet net lekker versag. Terwyl my eie besig is om te versag, gaan ek dan my knoffel en my gemmer in rasper. Gemmer komplementeer nogal jou brandsmake soos jou curry en jou chili en so. Dit het ook anti-inflammatoriese eienskappe. Dan voeg ons daai gerasperde stukkie borrie by. En dan gebruik jy nou jou ou houtlepel wat al reeds lekker vlekke op het. Want jou borrie gaan natuurlik jou houtlepel ook vlek. En jy roerbraai dit vir daardie gemmer en knoffel en borrie geure om lekker te kan ontwikkel. So 'n minuut of wat. Wanneer dit by die currypoeier kom, kan jy absoluut 'n currymengsel gebruik wat vir jou werk. So ek het hier 'n bietjie meer van 'n sagter currymengsel. En wat jy wil doen is, jy wil dit nou by die eie voeg en dan wil jy die currypoeier ook net so 'n bietjie saambraai om sy geure lekker uit te bring. Moenie hier te haastig wees nie. Laat die curry so 'n minuut of 2 ten minste saam met die eie net 'n bietjie braai. Nou is ons reg om ons hoenderlewertjies by te voeg en as dit vir jou moontlik is, koop vars hoenderlewers en nie gevriesde hoenderlewers nie. Dit het net 'n ander smaak. Dit proe so lekker en die hoenderlewer self, sy tekstuur is baie sagter. En dan roerbraai jy die hoenderlewertjies tot al die stukkies hoenderlewer 'n mooi eweredige bruin kleur gekry het. So die van julle wat ek geweet het nie, lewer is eintlik van die gesondste bronne van proteïen wat 'n mens kan eet. En dit word eintlik aanbeveel dat ons op 'n gereelde basis lewer inneem. En daar is nou nie 'n beter manier om lewer te eet as met hierdie gereg nie. Reg, meeste van ons hoender het nou mooi bruin gebraai en ek is nou reg om nog geur by te voeg.
So hier het ek 'n kwart teelepeltjie fyn gemaalde koriander. Ons strooi dit oor. En dan kan jy enige hoenderspesery van jou keuse gebruik. Ek geniet hoenderspeserye wat suiker en glutenvry is. En dan gee ek dit verder met sout en peper. En dan gaan ek nou die hitte afdraai. Want ek is nou gereed om my room by te voeg. En ek gebruik kokosneetroom vir my hoenderlewers. Jy kan gewone room ook gebruik. Die smaak van die kokosneetroom aan die hoenderlewers gee is maar net iets wat vir my besonder lekker is. Hierdie is 'n hele blikkie kokosneetroom. So dit werk uit op so 400 ml. Roer die room deur en jy kan sommer sien hoe die body die room in 'n pragtige goudgeel kleur verkleur. En dan voeg ek so 'n eetlepeltjie tomatiepuree by. Roer dit deur. En nou kom die moeilikste deel. En dit is nou om te wag. Dat hierdie hoenderlewertjies nou 100% gaar word en dat al daardie heerlike smake saam ontwikkel. Wanneer alles nou mooi deurgeroer is, dan gaan jy hom nou op die stoofplaat los vir so tussen 10 en 15 minute om te prit totdat die kokosneetroompie lekker verdik het en die hoenderlewer mooi deurgaar is. Reg, ons hoenderlewertjies se roomsousie het nou baie lekker verdik. Hy het 'n pragtige diep bruin oranje kleur gekry en ons hoenderlewertjies is deurgaar. So hierdie is nou perfek om op te dien. En ek gaan vir julle wys wat is die lekkerste manier om hierdie hoenderlewertjies te geniet. Dan bedien jy hierdie hoenderlewertjies met 'n gebakte eiertjie, spesiaal vir pappa. Saam met 2 vars geroosterde snytjies rogbrood en ons besprinkel dit met 'n bietjie fyn gekapte kruie. En dis dit. Daar sy pappas, ek hoop julle word baie lekker bederf vir die Vadersdag. Julle is dit absoluut werd. Ons het julle geweldig nodig. Baie dankie dat ek my kombuis met jou kon deel. Druk asseblief daai duimpie en volg asseblief my kanaal.